Goeiemôre, liewe broer en suster hier op die vroeë maandagooggend. Miskien is jy al op pad werk toe, miskien het jy die kans om vakansie te hou en so 'n bietjie later te lê. Maar kom deel saam met my hierdie week met 'n klompie elemente, behoeftes waarmee ek en jy nie sonder kan klaarkom nie. Ons gaan so 'n bietjie stil staan oor wat die Bybel vir ons leer oor hierdie 5 elemente van die week. Ons staan vanoggend stil by die eerste behoefte van die mens. En dis die behoefte van lig. Sonder lig kan ek en jy nie leef nie. Was jy al in 'n omstandigheid waar dit so donker was rondom jou dat jy nie eers jou hand voor jou oë kon sien nie? En dan het jy nie geweet of jy vorentoe of agtertoe links of regs moet gaan nie. Lig is vir my en vir jou baie belangrik. En so kry ek en jy ook die teenstelling tussen lig en duisternis. En ons weet wat word altyd met duisternis gekoppel. Die verkeerde, die korrupsie, die onder die mat en vee. Daarenteen is die lig dit wat ek en jy nodig het om rigting te kry, om 'n toekoms te hê, om vorentoe te gaan. Daarom luister saam met my wat die woord van die Here, die Bybel vir ons leer oor lig. As twee teksverse wat ek op hierdie maandagooggend vir jou wil aanhaal. Ek dink jy ken al twee baie goed. Die een kom uit Psalm 119 vers 105 wat so skryf: U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Die woord van die Here is soos 'n helder lig wat vir ons pad wys, rigting wys, toekoms wys. En die tweede teksvers, Johannes 8 vers 12, toe Jesus op 'n keer vir sy disippels gesê het: Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal in die lig lewe wat lewe gee. Kom ons sê vir die Here dankie vir die lig, die son skyn elke dag, maar ook die lig wat sy woord vir ons bring op die pad. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons in die oggende as die son opkom, die lig kan sien. Dit kan ervaar. Kan wys hoe as die son opkom en die lig breek, kan ons die toekoms inkyk, die dag inkyk. Dankie ook vir u woord wat die lig is op ons pad. Daarom bid ons Here vir lig ook hierdie week deur die woord en rondom die woord en met die woord die pad wat ons moet loop. En dit bid ons omdat U die lig van die lewe is. Amen.